Tenez. Tenez werk nog steeds. Dis tyd vir Tenez en ek het vandag omtrent 'n fietjie koningin hier by my in die ateljee. Sanet, goeiemôre, baie welkom. Môre Francois, wat 'n voorreg. Presies, ek sou vir jou sê dit voel vir my of ek saam met Queen Elizabeth die 12de sit. Maar jy gaan nou vir ons vertel wat al hierdie behels en al die ballonne en die 18 en die dinge. Kom ons hoor net eers. Jy het 'n spesiale lente aanbod, Sanet, en dit klink baie belovend. 2 vir 1 of koop 2 kry 1 en dit kan jou tot 30 kg in 3 maande laat verloor. Vertel vir ons. Ja, kyk, hierdie volgende 4 minute gaan jou lewe verander. En ek wil net van almal sê ek is Fat Fairy van Tenez. Ah. So ja, kyk. WhatsApp my sommer nou dadelik, 063-062-188, en as jylle nie weet nie, hier is my toverstaf, en as volgend, as jy net een wens het, wat kan waar word, dan sal het ons nou wees om maar te word. Mm. En so ja, ons speciale aanbod is, koop 2 en kry 1 verniet. So. So volgend kan ons jou maar maak, by Tenez, en soos jylle allemaal kan sien, net so by the way, Tenez is 18 jaar oud, morgen, op die 1 September. So op lentedag, is het nie? Lentedag, ja. Wel, baie geluk daarmee, maar ons gaan nou nog meer daarover sê. Nou die Fat Attack, ek weet julle het verskillende, sal my sê, lichaamsvorme waarna julle kyk en wie wat moet gebruik. Hoe weet die mens wat die Fat Attack product jy moet gebruik? Kyk, is vreselik makkelijk, Francois. Ons sê altyd, dames en heren, appels en pere, is jy vet van kop tot toon, of is jy een stressbal? So, dit is baie makkelijk. As jy nou vanoggend vir my luister, en al jou vet sit op jou bolyf, dan is jy nou een top Fat Attack by Tenez. Ja. En as al jou vet op jou onderlyf sit, dan is jy een bottom Fat Attack, en as jy vet is van bo tot onder, is jy een all-over Fat Attack by Tenez. En as jy love handles, en hang maag het, en sikkel om te slaap, en partij keer een bykie huilerig is, of bekleierig is, dan is jy nou een stress Fat Attack so, by Tenez. Ek is nooit bekleierig nie, Tenez. Ek is dan net. Hoorie, maar van die producte staan dan ook hier op die tafel voor ons, en dan sal mense nou sien, die een sê top, en die ander een sê bottom, en die ander. Precies. Sanet, 18 jaar morgens, is wat jy sê, die 1 September. Is jy lyk soos 81, is Tenez, ja, verkies ek nie 81 nie. Is jylle 18 jaar oud. Wat het jy oor hierdie 18 jaar geleer? Kyk, Francois, my maat altyd vir my gesê, Sanet, maak een mens maar, ja. En hou hom maar. En dit is ook om ek nou vandag wil sê, vir al my Tenez kliënte, baie, baie dankie vir julle loyale ondersteuning. Sonder julle sou Tenez nooit 18 jaar bestaan het nie. En dit is vir my groot voorreg om saam met julle die pad te kon stap. En dis regtig, dis ook om ek Fat Fairy is. En dis 'n voorreg. En dit is regtig wat ek geleer het is, een dag op 'n slag, een ete op 'n slag. En dit is nie die ou wat alles reg doen, wat maar word nie. Dis die persoon wat aanhou. En daarom wil ek vanoggend vir jou sê, moet nooit opgee nie. Hou aan om jou droom te volg. En dit is klein stukkies wat betaal. Dit help nie om op een dag alles reg te wil doen nie. So vat jou foon nou en stuur vir my 'n WhatsApp na 063-062-188 en staan op en word maar en onthou, dis jou hande wat die kos in jou mond sit. Precies. En jy is die argitek van jou lichaam, so dis 'n keuse om maar of oorgewig te wees en Tenez het 'n oplossing vir jou probleem, so staan op en word maar. Ons doen dit al vir 18 jaar, soos jy en ek kan maar word, nie is my toverstaf, en as die toverstaf nie wil werk, Tenez werk regtig en nog steeds. Nou daar het jy dit uit Sanet se mond van Tenez. Tenez werk nog steeds. Kom ons gaan groen.